Hallo, baie welkom by Fokus. Na 2 weke se afwesigheid weens die rugby-uitsendings is die Fokus span terug. Baie welkom. Ek is Lenet Fransis Peuren. Bietjie later in die program maak ons weer 'n draai in Calvinia en ons vertel jou van 'n suksesvolle Suid-Afrikaanse filmvervaardiger. Maar 'n gesin van Centurion in Gauteng het verlede maand een Sondagoggend vroeg wakker geword en met 'n skok ontdek dat 'n groot deel van hul erf deur 'n sinkgat ingesluk is. Anders as slaggate wat op die oppervlak ontstaan, ontwikkel sinkgate ondergronds. Sinkgate is ook baie groter as slaggate. In Centurion was daar die afgelope 40 jaar reeds bykans 2000 sinkgate. Nadiewe Schrijpman het gaan ondersoek instel. Our tenant who lives in the front flat heard these noises and she phoned my husband because she thought someone was breaking in. And earlier in that day, we noticed a crack in the wall, which we thought was tree roots, but it was just a crack. And then she said it sounds like someone's trying to climb on the wall and break the wall down. And when he looked on the cameras, he saw that the wall was fallen down. So then he came out and I came out with my Labrador, and suddenly my Labrador ran in front of me and he went into the water. Like there was just gushing water and a pool underneath my remote control gate. So I don't know if you can see, but it was sunken in and it just looked very weird. It looked like it didn't look real. And then next thing was 6 o'clock before we knew it, and our neighbors came out and it had started to sink a bit more, and that's when we realized the kids need to get out, we need to get out with whatever we can in our cars, but we couldn't reach the driveway with our cars, so our neighbors were amazing. Like Anel started breaking her wall down. Luckily it's panel walls, so they started taking off panels, and our neighbor behind us in the panhandle started taking his wall down so that we could at least drive through, because I had the 2 kids plus I have a lot of animals. I was still sleeping, and one of the neighbors, Chris, called me, and when I answered he said, "You must wake up because there's a sinkhole in front of your gate." When I woke up, I woke my wife up, and then we came out and to find that there's a sinkhole. And then I think panic mode hit, and then she said we must pack up. Whatever we could pack up, we took the kids out, we drove out with the 2 cars, went to my sister's place because she was scared. I was scared as well. But before that, I called Bruno to find out if they are fine and all that. But later during the day, we came back, and that's when we started assisting with breaking the walls and moving the tenant that was in the front house out, helping them. Shiraak sê die steun van haar bure, haar gemeenskap en die munisipaliteit het haar die krag gegee om aan te gaan. All of a sudden the place was full, and then everyone was doing what they could to help, and Zach was also here from the municipality. Disaster management, everyone, the councillors, they were here. And they were here every day. They were here every day. Every day of that week. They were amazing. They were just so supportive, and just like you didn't feel alone. You felt like people were very aware of what was happening and they were helping us. They really helped us. Centurion is bekend vir sinkgate wat ontstaan weens die grondtoestande. My name is Ray Durheim. I'm a professor in the School of Geosciences at Wits University. In order to have a sinkhole, you need to have a cavity underground. And some of these are naturally occurring, and these are where you have rocks that are soluble in water, very, very slightly soluble, but over thousands, millions of years, cavities can form. Or else they can be man-made cavities, especially due to mining, both, you could say, legal mining and illegal mining, and that can trigger sinkholes as well. If we're talking about the formation of sinkholes in areas where you have limestone formations or dolomitic formations, now dolomite is really just an impure limestone, so it is much the same, and these formations were laid down hundreds of millions of years ago, and this kind of rock is prone to, you say, dissolution very, very slowly. But of course, as groundwater moves through these rocks, through cracks, through crevices, it gradually dissolves, and you can find
you could say like tubes being formed, like tunnels being formed, or even quite large cavities being formed. And then of course when you build, it's very important that you control your stormwater. So because if stormwater escapes into the subsurface, it can wash away some of the soils and accelerate the formation of sinkholes. And it's also very important, for any other reticulation of water, whether it's sewage that you or the provision of your drinking water, that you watch out for leaks and you don't have again the water leaking into the subsurface, because all these things can really aggravate the formation of sinkholes. Ek's Laurens Swanepoel, ek's die divisiehoof vervoerbeplanning in die stad onder die departement paaie en vervoer. Die voorkoms van sinkgate is in die hedendaagse tyd meer as in die ou tyd, as gevolg van die verouderde infrastruktuur. Pype is oud, baie van die pype is nog asbest tipe van pype, en ons is, soos die stad dit nou uitrol, word vervang met hoë druk plastiekpype, wat 'n baie langer leeftyd het en nie so geneig is om te lek nie. Hierdie tipe van pype is maar oud, en dis hoekom die voorkoms van sinkgate in die verlede was nou nie daar nie. So dit lyk of dit eskaleer of dit lyk of dit meer word, maar dit is maar as gevolg van die ouderdom van die infrastruktuur. Hy sê die munisipaliteit volg 'n bepaalde protokol wanneer hulle reageer op sinkgatrampe. Sodra so iets gebeur, is om dan ons sinkgat insident reaksieplanne in werking te stel, wat behels dat ons eers uitkom vir 'n inspeksie, dadelik kyk wat is die omvang van die probleem, en dan ook die plek afsper. Soos jy nou sal sien, hier is ons barrikades wat die plek afsper, die gewone publiek nie by kan uitkom nie. En dan moet ons dienste herlei. Ons moet as daar waterdienste is wat moet herlei word, as daar selfs verkeer moet herlei word, en dit kan wees dat elektrisiteit en so aan ander van die ander dienste dalk ook beïnvloed word. So dan doen ons dadelik dit en dan wag ons tot die sinkgat dan stabiliseer, wat gewoonlik so enige iets is van 2 weke na 'n maand se kant toe. En dan daarna kan ons begin met die planne om die sinkgat reg te maak. Die bankrot Tshwane Metro moet die herstel van sinkgate dikwels uitstel weens begrotingstekorte. Weereens, het hang af van die kapitaalbegroting wat beskikbaar is om hierdie tipe van goeders te doen. Op hierdie stadium is Tshwane het redelike begrotingstekorte. So dit is nie iets wat vinnig gaan gebeur nie, dit is 'n redelike groot gat. En daar is prioriteitslys en ons moet bepaal as mens nou die volledige ondersoek gedoen het, sal ons kan bepaal waar hierdie spesifieke gat op die prioriteitslys lê. En daarvolgens kan mens maar eers bepaal wanneer hy gaan befondsing kry. Ons het op hierdie stadium omtrent in die omgewing van 50 gate in die stad, wat ons dan op 'n prioriteitslys het en wat ons dan volgens soos geld beskikbaar raak, dan rehabiliteer ons hierdie. Swanepoel sê in woongebiede ontstaan sinkgate dikwels in die vroeë oggendure, wanneer mense nog slaap en die druk in die waterpype op sy hoogste is. Dis dan tipies wat ook hier by hierdie gat gebeur het, waar dit vroeg in die oggend, 5 uur of 6 uur in die oggend ontdek is. Hy moedig mense aan om subtiele veranderings wat die formasie van sinkgate aandui, betyds aan te meld. Wat baie belangrik is om te kyk dat mens na om sinkgate te kan verhoed, moet mens kyk na vervanging van ou infrastruktuur, maar dan moet mens ook oplettend wees en die gemeenskap moet saam met die stadsraad werk deur as klein gate of klein krake sê maar aan die pad gesien word om dadelik te rapporteer, want as mens adresseer terwyl dit nog klein is, dan kan mens die groter sinkgat verhoed. Net hierna verskuif ons die fokus na Calvinia in die Noord-Kaap, waar ons uitvind of enige vordering gemaak is met die beskerming van ou grafte wat daar gevind is. Bly by ons. Welkom terug. 'n Inwoner van Calvinia het in 2013 verskeie ou grafte in die Akkerendam Natuurreservaat buite Calvinia ontdek. Fokus het in 2017 hieroor berig. Van beloftes om die grafte te omhein en te bewaar, het blykbaar niks gekom nie. KYKSTOF het die storie opgetel.
Dis nou al 'n geruime tikkie dat Fokus die storie vertel van die grafte wat hier in die Akkerendam Natuurreservaat buite Calvinia deur 'n veldwagter Hendrik Klaaste in 2013 gevind is. Sedertdien is daar baie min gedoen of selfs niks gedoen om die grafte te bewaar, om te omhein en vir die nageslagte na te laat nie. Ons het weer met Hendrik Klaaste kom praat om te hoor sedert 2017 wat is hier gedoen. In 2013 het jy as veldwagter hier gewerk, soos jy my vertel, en watse fonds het jy toe gemaak in terme van die grafte wat jy hierso ontdek het? 2013 het ek so as 'n veldwagter begin by die Antam munisipaliteit. En soos ons nog maar gewees het, soos ek gesê het, dat ons vergeet altyd dat groot mense altyd agterna vir jou goed vertel wat jy nie verstaan nie. En soos my ouma altyd gevertel het van die grafte van hulle mense wat die lê, het ek in 2013 het ek hier gekom loop, en soos ek nou in die veldwagter is, moet jy altyd 'n tang hê om strikke af te knip. En ek het die veld so 'n bietjie ondersoek en gedagte gekry van my ouma wat gepraat het van die grafte. En met die soekry van my het ek die eerste grafte ontdek. Vertel my so 'n bietjie van die geskiedenis van die grafte wat hierso lê, want destyds het die mense nie presies geweet wie is dit wat hier lê nie. Daar was allerlei beweringe oor wie is dit wat hier begrawe is. Wie is werklik hierso begrawe? Die breë geskiedenis van hierdie mense wat hier lê is in die 1700s wat hulle hier deurgetrek het na Jan van Riebeeck. Hulle uit die Kaap uit verwyder het. Soos ek gesê het nou vanoggend, as almal die geskiedenis van Kretua ken, dan sal hulle weet hoekom ons mense daarvan af getrek het. En hulle het almal binneland toe gevlug. Ek dink die hele land het omtrent binneland toe gevlug. Dit is hoekom ons verskillende tribal mense in hierdie gewestes is. Die grafte wat die lê is van die Van Wyk familie, my groot oupa se mense wat die lê, en dan is daar die mense wat hier na toe gekom het in die 1800s, was die Lefleurs, die Orlams, Adam Tas en Adam Kok, hulle was so in die 1848, daar rond was hulle in Calvinia. Die grafte wat die lê was die trek van ons mense wat die deurkom. En as iemand gesterf het wat 'n koninklike afstammeling was, of as hy 'n hoofman was, dan het hulle teruggebring Calvinia toe, want dit was die eerste waterplek waar hulle gestaan het. Dan het hulle hier gekom begrawe. So het hulle hiervandaan getrek deur die Karoo Hoogland, reg deur tot bo in Boegoberg. Hulle het agterom getrek by Loeriesfontein, deur van Wyksvlei Kakamas na Appington se grond toe Groblershoop toe, waar hulle weer die beeste daai kant gehou het. Hierdie kant was dit die skaapwêreld, omdat hulle baie vee gehad het. En dit is hoe ek die geskiedenis nou verstaan, waar vandaan ons mense kom, wie hulle werklik is en wie's die mense wat die lê. Maar een belangrike vraag om Hendrik, wat word gedoen omtrent die grafte wat hierso in die reservaat lê, word dit erken? Is daar geld beskikbaar? Wat sê die departemente sport, kuns en kultuur oor hulle rol en die munisipaliteit oor die bewaring van hierdie grafte? Op die oomblik gebeur daar niks. Die munisipaliteit weet al dat hulle grafte in hulle natuurtuin het. Ek het al met die grondeiskommissie gepraat oor hierdie gebied. Ek het met die kuns en kultuurmense gepraat, met Jacobs en met Everin, Thomas. Hulle sê daar is geld wat daar bewillig was, maar die waarnemende munisipale bestuurder daai tyd het gesê dat hulle kan nie die plek toespan nie of dit reserve nie, want die mense gaan dit kom plunder. So van my kant af, as die opperhoof of die paramount chief van die Antam en die Goap van die Oranje Riviervallei, sal ek bitter graag wil hê die regering moet begin beweeg en die plek erfenisgebied, omdat die grafte al meer as 300 jaar oud is dit 'n erfenisgebied. Hoekom ek die oorsprong na die kooi verwys, is meneer Dion Lekes wat laas saam met ons was, het so 'n unieke ding genoem of gevra. Hy het gevra, hoekom is die grafte nie direk wes nie, maar half wes-suidwes? En tot my ondersoek wat ek
wat ek gevolg het, en moes ek uitvind dat is die oorsprong van waar die kooi vandaan kom. Hier in Saldanha se grond, Mamri, Darling, die Swartland, daai grond. Dit is waar vanaf die kooi kom, Morisburg. So die mense is nou nog daar, die historiese geboue staan nou nog daar. Hulle is nog op die plekke wat Jan van Riebeeck ook opgerig het. Wat maak ons rondom die goed? Span die plek toe. Maak het 'n erfenisgebied. Want dit is nie al grafte nie. Dit is nie al grafte wat in 'n natuurtuin lê nie. Ek moes agterna weer ontdek dat daar nog in die bokant van hierdie grafte is daar nog ander grafte wat daar lê. Volgens die Departement Sport, Kuns en Kultuur hier in die Noord-Kaap was die grafte omhein, maar die omheining was of gesteel of gewandaliseer. Sedertdien is daar niks gedoen om die grafte verder te beskerm nie. Net hierna besoek ons 'n filmfees en ontmoet Deedre Jantjies, 'n rolprentvervaardiger. Plase by Oudtshoorn in die Klein Karoo is ver verwyderd van die glansryke internasionale filmfeeste en byeenkomste. Maar die twee wêrelde het vroeër die maand paai gekruis tydens die Fame Week Africa byeenkoms in Kaapstad. En dis waar Hazel Friedman met die rolprentvervaardiger Deedre Jantjies gepraat het. Fame Week 2023 is officially open. Get your meetings. Tydens die vervaardiging is hulle gestewel in die voorste linies, maar hulle is uitgevat in pakke klere vir sake wanneer die ooreenkomste aangegaan en finansiering beding word. It's definitely about changing the narrative. It's not just about coming in here to discover that raw talent. People are hungry for our stories, and the time is now, and Fame Week Africa provides a platform for these stories to be heard. Daar was ook paneelbesprekings oor befondsingsgeleenthede, oorgrens medeproduksies, die wêreldse belangstelling in die stories van Afrika, as ook opleidingsgeleenthede vir opkomende filmvervaardigers. Van bankrooftogte en ontsnappings uit tronke tot dramas en komedies. Elke filmgenre is verteenwoordig. When we look at how the space has changed, we've gone into more of a digital OTT platform, and that has allowed for more stories to be made. As a continent, we've actually upskilled ourselves more. So it's easier for us to be able to do more productions, and it's easier for us to get onto these OTT platforms. We have the stories, we have the skills, and we are going to show the world that we are a powerhouse. Die een bedryf wat ster status verdien is animasie, en dis waar die vroue vervaardigers en storievertellers skitter. The industry is still actually relatively new, which is also really awesome because we get to be still, setting the path for what animation in South Africa could mean in the future. And there are a lot of artists really putting forward uniquely South African voices in animation. Een van die opkomende Suid-Afrikaanse sterre in animasie en speelfilms is Deedre Jantjies. Sy is 'n kultuuraktivis met 'n groot hartstog vir haar erfenis en die geskiedkundige stories van Suid-Afrikaanse vroue. Sy het in Oudtshoorn groot geword waar Hollywood-rolprente gereeld gekyk is, maar inheemse rolprente nooit vervaardig is nie. So ek is 'n plattelandse meisie en ek dink ek het altyd geweet ek wil 'n skrywer wees of ek wil 'n storieverteller word. So wat eintlik gebeur het is ek moes myself gaan vind het in wie ek is en wat ek wil doen met my lewe. En ek dink my inheemse identiteit het baie uitgestaan om te wil weet hoe kan ek stories represent op skerm, nie net van myself nie, maar van my voorouers in 'n positiewe lig. Met haar Khoisan en haar landelike herkoms en gedagte het sy kinderstories begin skryf. Vir die animasieomskeping van een van haar kinderboeke, Stories in die Wind, het sy groot lof ontvang. Die wyse vrou van die Namas het een nag 'n droom gehad dat haar 'n kind gaan gebore word wat met die reën kan praat.
That's where I actually started with my storytelling of this young girl that is called by the rain, by her ancestors to one day look after her people or rescue her people when a drought comes to their land. Jantjie se verhaal is soveel meer inspirerend omdat sy geen formele opleiding in die vervaardiging van films ontvang het nie. Sy het in die loopgrawe en deur spanwerk geleer. Ek het 'n production company met die naam van Daar Productions en ons fokus op stories van ons eie wat ek self geskryf het en produced dit. So as ons aan enige projek werk, kry ons 'n span om dit mooi te laat lyk en dit te laat gebeur. En as jy die regte span soort van kry vir elke projek wat baie verskillend is, soort as magic wat van dit kom. Haar eerste speelfilm, Carissa, wat sy saam met Anne-Marie Du Plessis vervaardig het, is in September vanjaar gekies vir die finale snit, oftewel Final Cut kategorie, van die 8ste internasionale filmfees in Venesië. Die kategorie bied 'n platform aan onafhanklike filmvervaardigers van Afrika en sekere Midde-Oosterse lande om hulle onvoltooide werk aan internasionale beroepsleiers in die bedryf bekend te stel. Carissa was die enigste onvoltooide Suid-Afrikaanse film wat vir die glansryke geleentheid gekies is. Dit vertel die storie van 'n jong vrou wat groot word op 'n rooibosplantasie in die Wes-Kaap. Haar ouma moedig haar aan om aansoek te doen vir 'n werksgeleentheid op 'n nuwe golflandgoed wat in die berge ontwikkel word. Sy moet 'n keuse maak, moet sy maar agter die land kyk van haar oupa in die rooibos verder vat, of moet sy Kaap toe kom vir 'n beter lewe. Dis geskryf en onder regie van Devin Delmar en Jason Jacobs. Carissa is 'n 5-jaar projek. Die harde werk het vrugte afgewerp en die film het 3 toekennings ontvang in Venesië en ook noemenswaardige befondsing om die film te voltooi en te promoveer. En hierdie oggend het die blomme in die veld wakker geword. Carissa word in 2024 uitgereik. Jantjies lei ook jong mense in agtergeblewe gebiede op, nie net in die vervaardiging van films nie, maar ook om kreatiwiteit te kombineer met respek vir jou erfenis en die natuur. And I think it's also a responsibility on my end is to make sure that our kids is connected to nature again and also connected to their roots, which is the most important. Maar wat is haar boodskap aan voornemende filmvervaardigers? The possibilities and the opportunities are there. It's just, you just have to take them. If you know what you stand for and what you want for yourself and what you want to represent into the world, you will make sure that you end up in the right spaces and the right places. So gepas vir Erfenisdag. Baie dankie vir die saamkyk. Dis ongelukkig al vir vanaand. Onthou al die Fokus uitsendings is steeds op YouTube beskikbaar. Volgende week Vrydag aand om 8:30 is ons dan terug. Ons groet tot dan. Ons hoop is 'n lekker naweek vir jou. Totsiens.